Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alverton Lewensentrum. Ook baie welkom aan al ons kykers wat vir vandag inskakel op ons erediens. Nou, vandag is 31 Desember, laaste dag van 2017 en iets van 'n bemoedigende woord vir 2018 wat vir jou en my voorlê. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Niemie sou na 'n brood, want dis verheerlik

Nou hier so op die laaste dag van die jaar. Wat wat sê 'n mens? En hoe baie dinge is daar wat ons kan sê, nê? Nee, ons kan teruggaan in 'n jaar wat verby is. Ons kan so recap hou van 'n klomp preke. Net sê onthou jy alles wat die Here gesê het? Ons kan praat oor die toekoms, nê? Nee? Iets van, nou, hoe sien jy die toekoms? Hoe gereed is jy vir môre? Eerste Januarie. Hoe gereed is jy vir 2018? Ek weet daar's baie mense wat sê stel dit min nog so week of twee uit, ek kan maar nog wag. Ek hou nog vakansie asseblief nog nie als begin nie. Maar hier's die realiteit. Môre begin 'n nuwe jaar vir jou en my. En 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 daai woorde nuwe jaar het nogal iets in my kop geprikkel die laaste tyd. Iets van um uh, nuwe dinge. Die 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 kerk is nogal lief in die Bybel, alselfs die Skrif alvoor natuurlik hy konteks uit wat sê daar is niks niets onder die son nie. Uh alles sal bekend aan die mens word nou dit boek prediker wat het gesê het en ek dink nie daai is die konteks van daar is niks niets nie want dieselfde Bybel sê die Here ek gaan iets niets doen so so ek dink daar's plek vir niks en dis baie keer die probleem in ons kerkwêreld hè ons is nie reg vir die niks nie Ons is nie reg vir veranderinge, ons is nie reg vir tegnologiese veranderinge. Ons is nie reg vir fisiese gedenkeveranderings van mense nie. 'n um, Interessante studie en ek wil nou nie regtig oor praat nie, maar interessante studie die spoed van verandering het so vinnig geraak. Waar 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 100 jaar terug, 200 jaar terug, 600 jaar terug het dit ampere 100 jaar gevat vir 'n kultuur om te verander. En dan het dit iets soos 50 jaar vat. Nou vandag Alho alle praat van generasies tot generasies. Elke 5 jaar se geslagte wat gebore word is heeltemal anders as die vorige 5 jaar se geslagte. Ons kom net nie mee oor die weg met mense wat 10 jaar jonger as ons is. Die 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 kinders, ons ons se kinders gaan nie oor die weg kom met mense wat 5 jaar jonger as hulle is nie, want dit is heeltemal 'n ander wêreld vat vat dit ons internetwêreld, né? Vat net ons tegnologiewêreld. Nee. Vat net fone, WhatsApp, iPads, alles wat beskikbaar is op hierdie internet. Hoe jy kan alles weet wat in 'n land aangaan en jy was nog nooit eers in daai land nie, jy kan alles gesien het. So so dis net die spoed van verandering is amazing wat gebeur. En daarom as 'n kerk iets sê van daar is niks niets onder die son nie, dan dink ek moet jy jou Bybel mooi gaan lees want My God, sê ek wil iets niets doen. So Gaspardoue 2018. Ek dink God wil iets niets doen. Hy wil iets niets in jou lewe doen. Hy wil dalk iets niets in jou gesin doen. Hy wil hy wil iets niets met jou doen. Ek ek hoor soveel mense praat hierdie taal. 'n Nuwe seisoen wat aanbreek. Daar moet 'n nuwe seisoen vir my aanbreek. Um as ek met mense praat oor betrokkeheid by die kerk om te volunteer, 'n vrywilliger te wees om in 'n bediening betrokke te raak, dan sê hulle opgewonde, hulle sê Dis dalk die nuwe seisoen waarvoor ek wag. Soveel van ons hou van 'n nuwe seisoen. Dit's niets wat aanbreek. Kom kom ek lees vir jou baie mooi skrif. Jesaja 43:18 sê: "Vergeet al die dinge wat in die verlede gebeur het. Dis niks in vergelyking met wat ek nou gaan doen nie. Ek gaan iets nuuts doen. Dit het alreeds begin gebeur. sien julle dit nie? Ek maak 'n pad deur die woestyn vir my volk om huis toe te kom. Ek maak vir hulle riviere in die woestyn. Ek is mal oor hierdie verse. Nou ek gebruik hom nie net aan die einde van 'n jaar nie, ek gebruik hom in die middel van die jaar. Want daar's altyd iets in God van ek's besig om iets nuuts te doen. My prentjie van God is 'n God wat werk. Jesus het dit gesê toe hulle eendag van hom gesê het hoekom is jy so skral en besig is en aan die gang is toe sê hy die Vader is besig om te werk en werk tot nou toe en ek werk saam met hom my God prentjie van my God is 'n God wat aktief is wat werk en wat gebeur wanneer jy werk jy skep die heeltyd iets niets 'n 'n fabriek 'n plek 'n organisasie um Apple hierdie tegnologie alles die hele tyd besig om te werk en dan kom maar die hele tyd nuwe goed, nuwe produkte. Nou was God sê ek gaan iets niets doen, wie weet, sê hy, ek gaan besig om te werk. Saam met dit sê hy, kyk mooi, dit het al reeds begin gebeur. Mense vir jou wat bang is vir 2018, God het al reeds begin werk aan 2018. Hy het al reeds iets niets begin doen. Ja, ja dit het dalk nog nie uitgerol nie. Dis nog nie klaar nie. Maire het al reeds begin doen. Hy sê ek is al reeds besig uh, vir ons wat bang is vir die jaar, vir politisie, vir al die wanherings in ons land, uh vir vir klomp uitdagings wat ons voorlê. Hier's Janneke kant. Wat van God wat al klaar besig is om te werk in dit. Ons het ons gebid vir Het ons het mos gevra hy moet werk. Het ons het mos gevra hy moet betrokke wees aan ons land. Ons het gevra hy moet betrokke wees aan ons gesin en ons familie. Hy moet betrokke wees aan my lewe. Nou as God betrokke raak, dan doen hy nuwe goed. Hy stuur nuwe goed. Hy gee nuwe planne, nuwe drome. Hy verandere hart Laasweek het ons gekyk by rondom Kersfees. Hy maak gesond. Hy verander wonde in letsels. Hy hy verander stilbly in getuienis. Hy verander vrees in vrede. Hy's die heeltyd besig om te werk en hier's vir jou die woorde. Hy werk alreeds aan 2018. Hy's alreeds in hierdie jaar in. Ons is nog nie in hom nie. Ons is nog bang. Hy's al in hom en hy sê dit het alreeds besig om te gebeur. En dan sê hy het, wat het gebeur? Ek speser om 'n pad te maak in 'n woestyn. Nou daai prentjie, kyk hy prentjie. Woestyn, dood, hartseer, pyn, leweloosheid. Ek weet daar's lewe in 'n woestyn, maar maar baie minder as in 'n oase. Daai prentjie van woestyn, hy sê ek's besig om 'n pad te maak in 'n woestyn. En en hierdie pad van tyd. En hy's besig om hom te trek en hy's besig om hom te pwy en hy's besig om te teer en hy's besig om waterpunte op te sit. Ek's besig om 'n pad te maak in die woestyn. Ek's besig om 'n rivier in te bring in 'n in 'n woestyne. Mense, hier's hier's 'n woord vir jou vir 2018. God is reeds besig om paaie uit jou woestyn uit te maak in 2018. Hy's reeds besig om 'n pyplyn te lê na jou woestyn, na 'n woestynplek in jou lewe, te 'n area in jou lewe, 'n verhouding in jou lewe, jou liggaam, jou werk, wat ook al, 'n area in jou lewe wat woestyn is, hy maak 'n pyplyn van water soent toe, om lewe soent toe te bring. So, so ek weet nie van jou nie, maar ek het nodig om hierdie goed te hoor. Ek het nodig om dit vir myself te sê as ek bang raak, moedeloos raak, as ek begin dink alles wat kan gebeur, alles wat kan skeefloop, alle allerlei geweld, korrupsie, toekoms van my kinders, dan het ek nodig om te hoor maar God sê ek's by jou. En ek's besig om nuwe goed te doen. En ek's besig om te werk aan 'n toekoms. En ek's besig om paie en refure in moeilike omstandighede in plekke te maak ospermit hoor. Nou, uh hierdie kom uit Jesaja 43 uit en natuurlik as ek so in 'n boek besig is soos die boek Jesaja, um, dan gryp net die beloftes van daai boek my. Nou nou daar's min boeke in die Bybel wat soveel beloftes het soos die boek Jesaja. En dit sal ook 'n wonderlike ding wees as jy Jesaja bietjie hierdie jaar vat en rarig in hierdie Ou Testamentiese boek induik en sê wat sê Jesaja al? Jesaja het baie profeseë oor Jesus die die een wat soos 'n uh, skaap na die slagpaale toe gelei word dit kom uit dit kom uit Jesaja uit dis dis 'n incredible boek maar ek wil jou ek wil jou nog een gaan lees Jesaja um, 54 net beloftes wat die Here daar gee vir my en jou van jy hoef nie bang te wees nie um, ek het jou gekies ek ken jou ek is by jou kom kom ek gaan lees vir jou Jesaja 54 hy sê maar nou Jakob sê die Here wat jou geskep het hy wat jou gevorm het Israel Moenie bang wees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy behoort aan my. Wanneer jy deur diep waters van moeilikheid gaan, sal ek by jou wees. Wanneer jy deur 'n rivier gaan, sal hulle jou nie wegspoel nie. Wanneer jy deur vuur van verdrukking stap, sal jy nie verbrand nie. Die vlamme sal jou nie verteer nie. Hou kom, want ek is die Here, jou God. Die heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte kuss en seebe as losprys vir jou vryheid, omdat jy vir my kosbaar en belangrik is. Omdat ek jou liefhet, gee ek mense in jou plek in ruil vir jou lewe. Daarom moenie bang wees nie, want ek is by jou. Mense, hierdie woorde, oh, ek ek wens jou, ons kan dit elke dag vir ons lees, nê, nee? elke oggend. Nee, net herhaal, sê hoor vandag Hier is by my. En ons is belangrik en kosbaar vir hom en, en hy is besig om nuwe goed te doen in ons land. Hy is besig om nuwe goed te doen in ons gesinne. Hy is besig om nuwe goed te doen vir jou huwelik, vir jou werk. As daar 'n woestyn is, hy's besig om 'n pad te maak. Hy's besig om 'n rivier te maak. Sê hy sê al gaan jy deur 'n oorstroming, dit sal nie weggespoel nie. Al gaan jy deur 'n brand, dit sal jou nie verteer nie. Al gaan jy deur watse moeilikheid, hy is bye. En en ek aks malder hierdie beeld net van hy's by jou. Onthou as jy kan onthou, hier is Jesus se laaste woorde voordat hy opgevaar het. Gaan aan die hele maak disipels van alle nasies, dop hulle naam van die Vader, seën en die Heilige Gees. En onthou hierdie woorde. Ek sal by jou wees tot aan die volle einde van die wêreld. Dis dis God se grootste belofte in die Bybel. Ek is by jou. Oulik van ek's by jou. By jou sê nie daar sal nooit oorstromings wees nie. By jou sê nie daar sal nooit vlamme wees nie. By jou sê nie daar gaan woestyne wees nie. By jou sê nie alles gaan net maandskyn en rose wees nie. By jou sê al gaan jy deur die dal van dood skare weer. Ek's by jou. En hierdie is iets van waar ek en jy net ons mind moet regkry. Ja, daar kom challenges in 2018. Jare gaan goed gebeur wat ek en jy nou nog nie kan sien nie. Daar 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 gaan eposte inkom wat ons gaan kwaad maak. Al gaan goed in die nuus staan wat ons wêreld gaan skud. Daar, daar gaan 'n oproep van 'n dokter kom wat jy nooit wou gehad het nie. Die skool gaan bel en vertel hoe stout jou kind is. Daar gaan goed gebeur wat jy nie wil hê nie. Maar hy's by jou en hy gaan iets nuuts doen en hy gaan die hart seer storie omdraai en 'n goeie storie. Ander skrifs in in Jesaja, ek gaan jou kleure van hartseer, van mourning gaan ek omdraai in 'n kleed van lof. Dis alles sy beloftes. En ek en jy moet daaraan vashou. Ek en jy moet hierdie beloftes ons eie maak. Nou ek wil dit afsluit. Hoe hoe kry ek en jy hierdie nuwe dinge? Hoe kry ek en jy hierdie beloftes in ons lewe? Daar daar's 'n paar goed. Ek en jy het ook 'n verantwoordelikheid. God wil iets nuuts doen. God het mooi beloftes vir ons. Hy sê ek gaan altyd by julle wees. Ek is daar saam met jou in jou situasie, in jou land, in jou huwelik en jou werk. Ek is da, daar's 'n klomp mooi goed van God se kant af. Maar ontou het die sleutels van die koninkryk aan ons gegee. Ons het verantwoordelikheid. En en jy vra my, "Eeu, wat beteken dit?" Ja, ja, daar's voorwaardes. Ja, ja, al die beloftes van die Here is ja en amen in Jesus Christus. Maar ek moet daai beloftes intrek. Ek moet saamleef. So so wat moet ek doen? Ek dink in die eerste plek Ek moet in 'n hart van gehoorsaamheid leef. Ek moet gehoorsaam wees aan hierdie beloftes. Ek ek moet dit vashou. Ek moet saam met dit werk. Ek moet my verantwoordelikheid nakom van leef in die woord, leef in kerk, leef in community, leef in gebed, le leef hier saam in sang en musiek en die woord. Ek het 'n gehoorsame stap om te neem. Ons moet dit Ek ek dink net dat soveel skrifte wat Jesus sê as jy my liefhet sal so jy gehoorsaam wees aan my. Jy sal doen wat ek jou vra wat die Vader van jou vra. Hy's hy gehoorsaam. Hy sê julle is my vriende, ek gee vir julle alles omdat julle my gebooie gehoorsaam het. Ons ons moet luister. En en jy jy moet dit instel as jy 2018 nuwe goed wil sien, as jy beloftes wil waar sien word in jou lewe in 2018, besluit nou, gehoorsaam jaar. Tweedens, ons moet dit bid en uh, wat beteken bid? Bid Jakobus 1 sê, jy het nie omdat jy nie bid nie. Jy vra maar jy kry nie omdat jy verkeerd vra. Omdat jy agter jou selfsugtige eie begeertes af vra. So, so hier's iets van my nuwe goed wat ek soek. Is dit nuwe goed wat God vir my wil gee of is dit my eie nuwe goed? Ons moet bid hieroor. Ons moet in gesprek gaan met God en sê Here, 2018, wat lê voor? Hoe moet ek my hart voorberei? Wat moet ek doen in 2018? Gebed is nie net 'n wish list, 'n vraelysie nie. Gebed is 'n verhouding, is 'n dialoog, is conversation. So ek moet stil word iewers vandag, voor môre aanbreek, voor vanaand 12:00, moet ek sê, "Wat vind ek word stil en ek bid, ek sê, Here, wat is die nuwe goed wat U bring? Wat is die beloftes wat U bring? En wat kan ek vra? Wat moet ek vra vir U? Ons het nie wat ons bid nie. En ons vra en ons kry nie want ons bid verkeerd, ons vra onselfsigtig. So ek wil in lyn met God se wil gehoorsaam wees en vra wat ek moet vra vir bid wil ek moet bid en dan dan sal op 'n punt as jy gehoor het 'n gloed wat jy moet hoor, dan moet jy aanhou bid. Ons moet volhard in gebed sê die Nuwe Testament. Oor en oor Jesus Lukas 18 sê hy jy moet aanhou vra en jy moet aanhou klop en jy moet aanhou oopmaak. So nee nee nee, die Januarie maand bid vir die beloftes van die jaar vir 2018 nie. Jy moet die hele jaar sê ek gaan aanhou bid. Ek gaan klaar maak hierdie werk wat ek begin het, hierdie werk wat jy in my lewe begin het. Ek gaan aanhou bid daarvoor. Um ek dink nog iets wat saam met gebed gaan, is 'n incredible gift van geloof. Maar ons moet glo hierdie beloftes. Um as ek hier dit nie glo nie, kanselleer my ongeloof die nuwe goed wat God wil doen. Ek sê, wees onthou ons is medewerkers van God, mense. Um baie keer dink ek on, on, ons Ons wil nie saam met God werk nie. Ons wil sê Here, hys ons land fix it. Hier's my huwelik fix it. Here, ek korte werk, gee my 'n werk. As jy nie CV's insit en in mense gaan sien, as jy nie jouself kwalifiseer en werk aan jou attitude, gesindheid en sulke goed. Ek wou jy moet saam met God werk. Ons moet saam met God werk aan liefde in ons land en verdraagsaamheid en wysheid. Ons ons moet saam met hom werk. So so ek het 'n groot ding van Daar is 'n God van beloftes. Daar is 'n God van seën. Hy's 'n vader, 'n goeie vader wat vir jou en my baie lief is en wat 'n mooi prentjie vir ons skets en wat sê, "Ho, gaan jy deur wat ek sal by jou wees." Dis alles mooi van God se kant af, maar hy sit verantwoordelikheid in my en jou hand. Hy sit keuses in jou en my hand. Hy sit by my en jou 'n verantwoordelikheid van hoe leef ek, hoe bid ek en hoe glo ek. Geloof is daai onsigbare, ehm um, vaste oortuiging dat dit wat hier in hierdie boek staan gaan waar word. Dit wat hy in my binneste en my oorgefluister het, gaan waar word. Dit dit wat hy gesê het hy is, dis die waarheid. Dis 'n geloof is daai vaste vertroue dat hy gaan doen wat hy gesê het. So so ek en jy moet werk aan ons geloof, sommer net so vir die algemeen. Ek dink 'n groot ding waarna ons moet werk in my lewe is marriage. Jy sien beshitheid, mense. Jy weet, gesindheid is ek dink 'n kombinasie van gehoorsaamheid, gebed en geloof. As jy gehoorsaam is, bid en glo, dan is jou gesindheid, jou jou ingesteldheid is dan baie beter. En hier hier is 'n groot ding wat ek dink ons uitdaging is vir 2018. Kom ek en jy hou ons gesindheid in geloof, in gebed en in gehoorsaamheid. En dan sal ons hierdie positiewe gesindheid uitdra vir die uitdagings vir die jaar wat kom want my God belowe mooi nuwe dinge en dat hy by ons sal wees maakie saak wat gebeur nie so kom ek en jy bid te laat die Here ons help vir wat my verantwoordelikheid is vir die mooi nuwe dinge kom ons luister na hierdie volgende lied 'n tyde van verandering in a day of... Ons duur in ons pijn ons altijd in die weer, ons zal aanstaan in die stan met ons boer. Oh Ek wil saam met mense bid wat sê Anders, 2018 lê voor my, dalk soos 'n berg, dalk vrees, dalk onsekerheid, dalk sê soos ek, vol opgewondenheid, maar iets daarvan bid sê Here, wat's my verantwoordelikheid vir hierdie jaar? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die beloftes. En al die beloftes in die Skrif is ja en amen in Christus Jesus. U wil iets nuuts doen, u wil by ons wees, u wil ons ondersteun, maak hier saak waardeur ons gaan nie, maar Here Help my met my attitudegesindheid hierdie jaar. My gehoorsaamheid, my gebede en my geloof. Help ons daarmee hierdie jaar. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.